Wees in Joshua, omring jou met goeie geselskap. Nou, ons het 'n paar goeie goed gesê alreeds. Ek dink die vorige een is vir my belangrik, die een van mentorskap, maar nou hierdie ene van vriende. Vriende kan werklik vir jou baie baie skade doen. Hulle bepaal jou lewensfilosofie. Jy kan nie 'n vriend hê sonder om 'n invloed op hulle te hê en hulle 'n invloed op jou te hê nie. Vriende is gelyk is. Die oomblik as jy geselskap hou, maak jy hulle outomaties jou gelyke. Die mense saam met wie jy kuier, die mense saam met wie jy braai, die mense saam met wie jy uithang, die mense saam met wie jy tyd spandeer. Ons lees in Numeri. En noem hierdie, ons gaan nou 'n bietjie terug in tyd, 14 vers 6 tot 9, lees ons dat Joshua stuur die 12 spioene uit. Nee, hulle moet gaan kyk hoe lyk hierdie groep. Onthou julle die verhaal? Ek wens ek kon meer tyd op hierdie verhaal, dis 'n baie oulike verhaal. Ek gaan lees dit in jou eie tyd. So, ons lees toe, hierdie 12 spioene gaan toe uit, en hoorie man, daai druiwe het gelyk soos golfballe. Dis groot druiwe korrels daai. Die heuning, ek oordryf hoor, het geloop so stroop in die strate af. Weet, dit was die land van melk en heuning. Dit was die land. En die 12 kom terug en hulle het hierdie verslag. Joshua en Caleb is, yes, julle ouens, dis ons land. Wie van julle wil ook hierdie rentekoerse moet afkom? Wie van julle wil hê petrol moet R3 per liter wees? Dis Kanaan, julle, dis Kanaan. Ek sê julle nou, die huispryse is bekostigbaar. Ag, ek droom ook maar net 'n bietjie. Dink julle ek moet 'n politikus word? En dan Joshua en Caleb is opgewonde. Dis die land wat die Here vir ons gegee het. En die 10 ander ouens draai net so om. Hulle sê, "Wow. Daai ouens is reëse wat daar loop. Hulle is baie, hulle vingers is so groot soos piesang. Ek bedoel, daai ouens, as hy jou klap, lê jy. Daai land, ons kan nie man, ons is springkaarte in hulle oë. As die manier dat ons hierdie land gaan kan oorneem." En weet julle wat gebeur toe? Ook Joshua en Caleb, manne wat saam in die land verken het, het hulle klere geskeur. Hoekom? Hulle vir die hele vergadering Israeliete gesê, die land wat ons gaan verken het is 'n buitengewone goeie land. As die Here ons goedgesind is, wat ons weet is, sal hy ons hierdie land, na ons hierdie land toe bring en dit aan ons gee, 'n land wat oorloop van melk en honing. En dan vers 9, julle moet net nie teen die Here in opstand kom nie. En dis presies wat gebeur het. Die volk het die 10 se getuienis gevat en nie die 2 nie. En hierdie was 'n probleem. Hierdie is 'n probleem van geselskap. Hierdie is 'n probleem van geselskap. Want sien, Caleb en Joshua het hulle ore uitgeleen vir wie? Vir die Here. Die Here het gesê ons kan, dan kan ons. Hoorie, partykeer lyk goed anders. Maar as die Here dit sê, dan is dit die finale woord. As die Here sê ek moet sekere dinge in my lewe doen, dan doen ek dit so. Nie hoor of daaroor nie, maar omdat hy dit gesê het, dis die finale antwoord. OK? Hulle het hulle eie oor, hulle ore uitgeleen vir die woord van die Here. Die ander 10 spioene het ook hulle ore uitgeleen. Nou, hulle het gekyk, hulle het gesien, hulle het met mekaar gepraat en dadelik het hulle mekaar begin beïnvloed. Beïnvloed. En toe kom hulle terug en toe beïnvloed hulle die hele volk. En sê, "Wow, nee, julle, ons kan nie." Dink julle die storie van die krappies in die emmer? Ken jy die storie van die krappies in die emmer? Ek moet dit vandag vir julle vertel. Die storie van die krappies in die emmer is as jy 'n klomp krappies, ek weet nie of dit waar is nie, maar dit is 'n baie oulike illustrasie, soos baie illustrasies. Ek het gehoor die paddaatjie wat jy kook in die water is nie werklik nie, hy sal uitspring. Maar dis 'n oulike illustrasie. Ken julle die storie? OK, dis 'n ander storie vir 'n ander dag. Kom ons bly by die krappies. So, blykbaar as jy 'n emmertjie vat en jy gooi 'n klomp krappies uit, alhoewel hulle in, nie uit nie, in, alhoewel hulle kan uitklim as hulle saamwerk, doen hulle nie. Hulle trek mekaar terug. As een by is om uit te kan trek om terug. Krappies. Mense is ook so. Jy spreek so 'n bietjie uit te skiet, hoor jy? Jy's 'n uitskietertjie. Ons wys vir jou wat doen ons. Ons gaan jou kritiseer, ons gaan jou aftrek. Ons gaan lelik wees met jou. Krappies trek mekaar af. Ken jy die storie van die apies? Blykbaar het dit ook regtig gebeur, maar ek gebruik die woord blykbaar baie meer want ek het agtergekom nie alles wat jy op YouTube sien is waar nie. Maar die storie van die apies, hulle het 4 of 5 apies in 'n hok gehad en dan wat hulle doen is hulle hang piesangs van bo af. En dan as die apies opgaan om dit te gaan kry, dan spuit hulle die apies verwoed nat. Ja, dis seker voor Greenpeace en Flora hulle dinge gedoen het. En dan val die arme apies nou onder in die hok en dan hou hulle aan. Elke keer as die apies nou die piesangs wil kry, spuit hulle nat tot hulle op 'n stadium ophou om die aap tot hulle ophou om die piesangs te probeer kry. En dan wat hulle doen is, hulle haal 'n aapie uit na 'n tyd, dan sit hulle 'n nuwe aapie in. En wanneer daai aapie opgaan om die piesangs te kry, dan keer hulle om die piesangs te kry. Maar dan word nie meer nat gespuit nie.
Nou wat hulle doen is hulle haal die volgende apie uit en so gaan hulle aan tot daar net 'n hok vol nuwe apies is wat nie weet wat die vorige apies geweet het nie. En dan as enige van daai apies opgaan, dan keer hulle mekaar, hulle gaan nie op nie. Want hulle is geprogrammeer. Nou ek weet nie of die stories, julle moet myself gaan oplees want ek weet nie altyd hoeveel van, maar dis oulike illustrasies van dis wat ons met mense met mekaar doen, is dit nie? Ons kritiseer mekaar, ons breek mekaar af, ons hou mekaar terug. Jy moet versigtig wees vir die geselskap wat ons hou. Want dis presies wat daar gebeur het. En jy moet pasop vir daai kritiese stemme, daai negatiewe stemme in jou lewe. Want hulle sal maak dat jy nie in geloof die Here volg nie. Hulle gaan maak dat jy twyfel oor wat die Here kan doen. Pasop vir waarvoor jy jou ore uitleen, want hulle sal jou 10 uit 10 keer oortuig om nie die Here te volg nie. Kyk. 1 Korintiërs 15 vers 33, moet julle nie langer laat mislei nie, slegte geselskap bederf goeie sedes. Ek het nog een vir julle, uister sluip uister, vriende, vorm mekaar, en dan die laaste ene, maats kan jou breek. Daar's wel iemand wat nader kan wees as 'n broer, maar maats kan jou breek, en daarvoor moet ons versigtig wees, en dis hoekom ons hierdie vraag moet vra, en ek moet dit vir myself vra, wie is hierdie mense, saam met wie ek die hele tyd uithang? Wie is hulle? Wat doen hierdie mense? Wat se invloed het hulle op my lewe? Het hulle negatiewe invloed? Is hulle altyd besig om te kerm en te kla? Of lewe hulle in geloof? Kan ek jouself die vraag vra? Ekker. Is ek die een wat 'n negatiewe invloed het op die mense om my? Is ek die een wat besig is om ander af te trek en altyd negatief te wees en altyd slegte goed te sê, altyd 'n doemprofeet te wees? Of is ek ingehaak in geloof en wat die Here besig is om te doen? En in die Here se voetspore te volg. Dis die vraag wat ek my vol. En dis eintlik maar die groot vraag wat hier omkom en dit is ek besig om mense nader te vat aan Jesus of is ek besig om die mense verder te vat van die Here Jesus? Is ek besig om hulle na die kruis toe te bring of is ek besig om hulle dieper in die woestyn in te lei?